Dr. Douwe Wonderboom, Sondag wat kom, gesels ek met jou oor die werking van die Heilige Gees. Ons het so baie ouens wat besig is met kursusse en in die kursusse het ons agtergekom dat daar 'n baie groot vraag is rondom hoe die Heilige Gees werk, hoe kom hy in my, wat gebeur as hy in my is, en wat is die gawes en alles. So, jy kan dit nie mis nie, kom, nooi iemand, onthou om te boek, en ons sien jou Sondag, waar ons kuier rondom die Heilige Gees.